Ma moet baba self skoonmaak na versuim by Steve Beko Hospitaal. Gauteng. In 'n skokkende voorval by Steve Beko Akademiese Hospitaal, het 'n ma van 'n 2 weke oue baba haar kind met sy gesig, rug en hande vol ontlasting aangetref. Toe sy hulp vra, is sy aan die verpleegster gesê om self die baba skoon te maak. Die baba, wat met gastroschisis gebore is, het 'n pyp deur sy neus om sy maag se ontlasting af te voer. Sy het ook gevra of die verpleegster haar kan help om die baba se suurstofpyp terug te sit, maar dit is geweier. Ria Tisa, wat die saak aan die lig gebring het, bevestig dat die hospitaal beloof het om beter sorg te bied nadat die voorval bekend geword het. Dit is die tweede keer in minder as 'n week dat 'n baba se sorg in staatshospitale in die nuus is. Dit was gevra vir die minister van Gesondheid en die Suid-Afrikaanse Menseregte Kommissie om betrokke te raak en verantwoordelikheid te neem. Kommentaar van Steve Beko Akademiese Hospitaal is versoek, maar nie ontvang nie.